Goeiemôre aan elkeen van julle. Dit is vir my heerlik om jou te kan verwelkom vanoggend vanuit my huis. En dit is my gebed dat jy baie bewus sal wees van God se teenwoordigheid, dat jy sal sien hoe hy saam met jou die pad stap en dat hy vir jou sal goed wees vanmôre. Skepper van die hemel en die aarde, bron van alle dinge, vriend van mense, geneeser van wonde, vergewer van sonde, soeker van verlorenes, stem van die stemloses, begeleier van die eensames, raadsman vir die verwardes, skuiling teen die storms, teenwoordige by die afwesiges. Raak asseblief vandag nou elkeen se lewe aan. Amen. Dit is vir my groot voorreg om jou vanoggend te kan groet in die naam van God die Vader, in die naam van Jesus Christus sy Seun, en die Heilige Gees. Heere, Redder, groot en magtig, U oorskou ons lewenspad. In U liefde en genade het U ook my hand kom vat. Heer, die lyde, bring my vryde, U het ook my hand kom vat. U het ook my hand kom vat. U my Redder, groot en magtig, U het my ook raak gesien. Ek is feilbaar, swak, onseker, toch wil ek U dankbaar dien. God, my Heere, U is Heere, vas kan ek op U vertrou, vas kan ek op U vertrou. Bestemming in U woord my opgedra, laat my leef en werk met vreugde, want dit sal volharding vra. Heer, U lyde, bring bevryding, al ons skuld het U gedra, al ons skuld het U gedra. Weet verseker, Jesus is Heer. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind. Ek vrede, ek is Gods kind. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die sy genade, liefde en trou, weet ons hoe God sy kinders behou. Lig is sy las en sag is sy juk. Hy gee vermoeides die ware geluk.
struikel in dit berouw. Hij zal vergeven, hij blijft getrouw. Hij is mijn leidsman, hij laat mij leer. Hij is mijn vennaar, hij is die Heer. Uit zijn genade, liefde en trouw, weet ons hoe God zijn kinders behoud. Hij is mijn leidsman, hij laat mij leer. Hij is mijn vennaar, hij is die Heer. Uit zijn genade, liefde en trouw, zo God zij kinders behoud. Toen slaas die wil, Heer, u wil met mij. U potte bakker, met mij die klei. Voor mij en maak mij, net zoals u wil. U blijft wachtig, nederig en stil. Hou mij gewillig onder U hand. Lei my emoties, kracht en verstand. U wil ek dien, U wil ek eer. U weet die beste, U moet regeer. Doen slechts U wil, Heer, U wil met my. Bakken met mij die klei. Vorm mij en maak mij net zoals U wil. Op U blijf wachtig, nederig en stil. Op U blijf wachtig, nederig en stil. Watter app na sosiale media of WhatsApp gebruik jy die heel meeste? Vir my is dit seker Google Maps. Wanneer ek my motor oopsluit, is dit die heel eerste ding wat ek oopmaak, want ek is geneig om baie maklik te verdwaal. Nou, Google Maps help my om van punt A na punt B te kom, dit help my om my route te beplan, maar ten spyte daarvan kry ek dit nog steeds reg om te verdwaal, ten spyte van die helderblou lyn en die sagte stem wat vir my sê, jy moet nou regs of links draai, kry ek dit nog steeds reg om te verdwaal. En ek weet nie of jy dalk ook al die ervaring gehad het nie, dat jy is so gefokus op daai blou lyn waar jy moet ry, dat jy dit wat rondom jou gebeur eintlik heeltemal mis en 'n gat raak ry of amper in iemand se stert vasry, omdat jy so gefokus is op dit waarheen jy nou moet ry.
Nou, so paar jaar terug het ek 'n pelgrimstog na Assisi toe gemaak en ons het begin in Rome. En ek onthou baie goed, dit was 'n sonoggend en ek en my tannie wou baie graag 'n erediens bywoon. En ek sien toe op die kaart dat daar 'n diens gehou word by 'n spesifieke kathedraal wat vernoem is na Teresa van Avila, waarvan ek verskriklik baie hou. Nou baie oulik en baie chaf met myself het ek voordat ons op die vliegtuig geklim het vir my 'n kaart afgelaai dat ek nie 'n astronomiese rekening kry wanneer ons nou ons roete beplan nie, sodat ek nie verdwaal nie. En ek beplan toe nou ons roete en die program doen vir my 'n baie mooi berekening, dis hoe ver jy gaan stap, dit is hoe lank dit jou gaan neem, dis net so eentjie uit die dorp en ons is opgewonde en goed, daar gaan ons nou. En hoe verder ons stap, hoe meer sukkel ons. En ons kom net nie uit waar ons wil uitkom nie. Ons loop in draaie, dis sirkels, dit voel vir my dit vat 3 keer langer as wat die berekening aanvanklik gesê het. En ek besef toe, dat daar 'n verstelling is op my foon, wat dink dat ons in 'n motor is en nie dat ons te voet loop nie, en daar is allerhande een rigting, so hy vat ons baie, baie ver om, heel wat verder as wat ons hoef te geloop het. Nou, as ek terugdink aan daardie tyd, en as ek terugdink aan daardie stappie, dan onthou ek 'n paar goed. Ek onthou die mooi bome, ek onthou die mooi deure en die mooi geboue. En dit is goed wat ons heeltemal sou mis as ons die regte pad sou neem. Ek onthou die lekker gesels. Maar ek onthou ook hoe bitterlik warm dit was, die hoë humiditeit. En dat ons met tye regtig ongemaklik was en ons het maklik 'n ekstra 2-3 km gestap as wat sou nodig wees. En is dit nie baie keer hoe dit met ons in ons lewens gaan nie? Ons weet waarheen ons op pad is. Ons beplan die roete baie mooi. Ons weet min of meer hoe lank het ons veronderstel is om te neem. Ons het 'n goeie idee waar ons wil uitkom. Ons het mense wat saam met ons hierdie pad stap, ons beplan en ons stap die pad, padkaart in die hand en dan gebeur die lewe. Ons verdwaal, ons stap 'n klomp ekstra kilometers, die weer is onvoorspelbaar, daar's klippe in die pad, daar's gate in die pad, dis stowwerig en ons kry papwiele. En die ding van 'n padkaart is dat dit nie altyd klippe, stof, onvoorspelbare weer en papwiele in berekening bring nie. Jy sien, dit help nie, ons is so bang vir klippe en stowwerigheid en onvoorspelbare weer dat ons nooit wil begin stap nie. Maar dan gaan ons ook nooit die mooi van die pad raak sien en waardeer nie. En jy sien, die wonderlike ding van op reis gaan is dat ons dit nooit regtig alleen doen nie. Selfs op pelgrimstogte waar mense sogenaamd alleen gaan stap, is mens nooit regtig alleen nie. Daar is altyd ander mense met wie jy die pad deel. Daar is altyd medereisigers, mense wat saam met ons op pad is, mense wat saam met ons padkaart lees, mense wat saam met ons klippe uit die pad uitrol wat wiele help regmaak. Maar dan is daar ook God wat saam met ons hierdie pad stap. En hoeveel keer het ons nie al hierdie woorde gehoor dat God stap saam met jou die pad nie? Maar ervaar ons dit, sien ons vir God raak op hierdie pad. In Psalm 139 sien ons iets wonderliks van 'n pad en God wat saam met ons hierdie pad stap. En daar staan vanaf vers 1. Here, U sien dwars deur my. U ken my. Of ek sit en of ek opstaan, U weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. En of ek reis en of ek oorbly, U bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Daar is nog geen woord op my tong nie of U Here weet wat dit gaan wees. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Die wete oorweldig my, dis te hoog vir my begrip. Waarheen sou ek gaan om U gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om U teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel, is U daar. Gaan lê ek in die doderyk, is U ook daar. Vlieg ek na die ooste of gaan woon ek in die verre weste, ook daar lei U hand my, hou U regterhand my vas. Ek sou die duisternis kon vra my weg te steek, of die lig rondom my in 'n nag te verander. Maar vir U is selfs die duisternis nie donker nie, en die nag so lig soos die dag. Duisternis so goed soos lig. Hierdie is 'n baie spesiale psalm. En wat het my so spesiaal maak, is dat dit geen oplossings nie, dit geen klinkklare antwoorde van hoe die lewe veronderstel is om te werk nie.
maar dit leer ons eerder iets van God, wie hy is, waar hy kies om te wees, hoe hy aan die werk is. Maar dit leer ons ook iets van onszelf. Dit wys vir ons hoe 'n verhouding met God lyk. 'N Verhouding wat hy geïnisieer het, nie andersom nie. Nou, jy sien, die tyd waarin hierdie psalm ontstaan het, was daar 'n klomp en 'n magt om verskillende gode. Vooral natuurgode. Daar was 'n vrugbaarheidsgod, daar was 'n god van die see, daar was 'n god van die dood, een wat jy glad nie wil omkrap nie. En een ding wat hierdie gode in gemeen gehad het, is dat hulle nie baie omgegee vir die mens nie. Hulle het nie deernis en liefde gehad nie. Die mens moes baie hard werk om hierdie gode se gunste te wen, en miskien, net miskien as jy goed genoeg is, dan sal hierdie gode goed wees vir jou. Hulle was aaklig, hulle het wraak geneem, hulle was koud en onbetrokke. Maar in Psalm 139 sien ons 'n radikaal ander prentjie van hoe God is. 'N God wat totaal en al anders funksioneer as hierdie gode. In hierdie psalm lees ons dat God so anders is. Hier word God geken en geteken as 'n God wat sorg en versorg, 'n God wat beskerm, 'n genadige God, 'n barmhartige God, 'n God wat skep op wonderbaarlike maniere, 'n God wat kies om betrokke te wees en te bly, wat die pad saam met ons stap, papwiel, stowwerigheid en al. 'N God wat nie beperk is tot net die hemel nie, wat nie passief sit en net neerkyk op die mens. En veral in 'n tyd soos hierdie, voel dit partykeer vir ons of God ver is, of God onbetrokke is, of God net passief sit en kyk na alles wat gebeur. Maar Psalm 139 sê iets anders. Praat van 'n betrokke God, 'n God wat bekend is met al ons paaie, die goeie paadjies en die slegte paadjies. Die ou vertaling sê dit vir my so mooi. Daar staan, u sluit my in van agter en van voor, en u lê u hand op my. En wanneer ons na die eerste 6 verse kyk, sien ons dat die werkwoorde in die teenwoordige tyd geskryf word. Die skrywer is nie net bewus van die verlede, van waar God iets vir hom gedoen het, of beteken het, of waar God teenwoordig is nie. Nee, dit is in die hier en die nou, in die teenwoordige tyd, waar hy God beleef, waar hy hom raak sien. God is nader aan hom, as wat sy eie bewussyn hom kan neem. En ons het al baie hierdie frase gehoor, God is naby, God is oral. En dis baie mooi, maar dis ook skrikwekkend. En dis 'n wonderlike gedagte en ons praat baie daaroor, ons sê dat God is oral. Maar om van binne na buite, totaal en al geken te word deur God, is baie mooi Christelike taal, maar besef ons regtig wat dit beteken. Ons leef in 'n tyd waar mense sukkel om hulle ware self te wys. Hulle is skaam daarvoor, hulle hou nie daarvan nie. Ons is al ewig besig om filters op ons foto's te sit om dit beter te laat lyk. Ons ware lewe, die moeilikheid en alles wat daarmee gepaard gaan, sit ons nie op sosiale media nie, want dit skep 'n slegte beeld. En wanneer ons dan na mekaar se profiele kyk en dit begin vergelyk, en ons kyk na ons eie lewens, dan word ons geweldig depressief, want my buurman, kyk hoe mooi is sy foto's, kyk hoe goed gaan dit. Maar weerspieël dit regtig die werklikheid? Ken mense jou regtig? Want om waarlik geken te word, selfs daardie paaie wat ons loop wat niemand sien nie, daar waar ons die pad byste raak, daar waar ons skaam is, daar waar ons droog maak, dis nie maklik om dit te wys nie. Want dit vra dat ons onsself kwesbaar maak, dat ons onsself oopstel en blootstel. Die skrywer van Psalm 139 leer ons, dat wanneer God die een is wat jou so ken, van binne na buite, jou goeie paaie, jou slegte paaie, en jou steeds lief het, dat dit die kwesbaarheid en die broosheid werd is. God se onvermydelike teenwoordigheid gee vir die skrywer sy identiteit. In die lig van hoe God hom sien, nie hoe hy homself sien nie. U sluit my in van agter en van voor en u lê u hand op my. God is oral. Die boodskap vertaling sê, u is oral. Daar is nie 'n plek waar ek heen kan gaan waar u nie is nie. As ek hemel toe gaan is u daar, as ek dood gaan is u daar. U is by my. Al kan ek so vinnig soos lig beweeg of al gaan ek na die heel verste plek toe, is u daar. Oral hou u my vas. En u lei my op u pad. Daar's 'n aangrypende aanhaling wat sê,
We cannot attain the presence of God because we are already totally in the presence of God. What is absent is awareness. En besef ons wat ons sê wanneer ons sê God is oral. God is met ons oral waar ons gaan. God is nie net so naby aan ons dat ons van hom af kan wegkom nie. Hy is oral waar ons ook sou wou wegvlug. In die hemel, in die doderyk wat gesien is as die heel verste plek waar jy van God af kon weghardloop. Aan die einde van die see, die dag en die nag. Orals word daar gereken dat God daar is. En dis wat Psalm 139 vir ons kom wys. En jy sien so baie keer sit ons God op spesifieke plekke, op mooie plekke, heilige plekke, in mense, op die hoofroetes. As ons Google Maps sou oopmaak, dan sou daar 'n klomp pins gewees het waar God is. En dit sou dikwels by die mooie plekke gewees het. Heilige plekke, belangrike plekke, belangrike mense, groot gebeurtenisse, daar waar mense gesond word, daar waar mense gespaar word. Maar wanneer ek hierdie psalm lees, dan sien ek iets anders. Ek sien 'n God wat teenwoordig is. Daar waar iemand nie gesond word nie, al is daar hoe lank gebid. Ek sien 'n God wat teenwoordig is, daar waar 'n huwelik vou en harte in stukke lê. Ek sien God wat teenwoordig is, daar waar iemand op hulle laaste is en nie eers meer kan huil nie. Want die trauma en die seer en die eensaamheid is net te veel. In die gebrokenheid van ons samelewing, in die gebrokenheid van die wêreld, sien ek God raak. Tussen die papwiele, tussen die klippe, die gate en die stof. En wanneer ons lees, U is met al my paaie goed bekend, U omsluit my van alle kante, dan is God nie net op die hoofroetes nie. Hy stap saam op die kronkelpaadjies, die aftraaipaadjies, en elke keer kom haal hy ons. Hy dra ons daar waar ons nie meer kan nie. Hy troos ons daar waar ons moedeloos is. Hy stuur mense om ons te help dra, om ons op te beer. Hy stuur mense om vangnette te word vir mekaar, daar waar die lewe net te veel is. En daar waar mense nie opdaag nie, daar God steeds op. Dit is die God waarvan Psalm 139 praat. 'n Liefdevolle, 'n betrokke, 'n teenwoordige God. 'n Naby God. En die vraag is, sien ons hom? Is ons bewus van hom? Nou, Teresa van Avila, wat in die 1500s geleef het, het die volgende gesê. Sy sê, "We need no wings to go in search of him, but have only to look on him present within us. The Lord walks among the pots and the pans." God stap saam met ons in die mundane, in die eenvoudige, afdraaipaadjies, insignificant oomblikke. In die goed en in die minder goed. Want God is oral. So daarom is dit my gebed vir oggend dat jy herinner sal word dat God met jou paaie goed bekend is. Selfs daai paaie wat jy wil wegsteek, waar jy nie trots is nie. Wat jy wil losmaak van jouself. Mag jy vir oggend herinner word en ervaar dat die pad wat jy stap, ryklik gevul is met God se teenwoordigheid. En mag jy hom regtig raak sien vir wie hy is. Die liefdevolle God, die betrokke God, die barmhartige God, genadige God. Mag jy hom sien vir wie hy is en mag jy sien wie jy is in hom. Amen. Here, dankie vir hierdie wonderlike geleentheid. Here, dankie dat ons deur Psalm 139 herinner kan word aan u teenwoordigheid en dat u met al ons paaie goed bekend is. Here, help ons om eerlik te wees met onsself, dat ons sal braaf wees om nie daardie paaie waaroor ons skaam is heeltyd te wil wegsteek nie, Here. Werk met ons op daardie paaie. Maak ons bewus in oomblikke van broosheid, moedeloosheid, sterk emosies. Maak ons baie bewus van u teenwoordigheid. Here, dankie dat u saam met ons stap. Dankie dat u ons nie los nie. Dankie dat u met ons is. Amen.
ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die ewige teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly.